Maar jy sien nou, gaan vroene man, en hy nou van bietjie van die goed oor, al hy op een klomp bottels goed, en sy vrou sê, waar kom die leerbottels? Hy sê, weet nie, hy het nog nooit een leerbottel gekoop nie, en jy weet, dan had hy nou zwaar met hom, en hy gaan maar af na die casino toe, en hulle sit die laatste paar centen in. Goe my, hoor, ek ken nie meer. Hulle wen 2,74 miljoen. Net soveel. Ernstig? Nee, ernstig. Kijk, ek ken nie man. Die vroene man, hy is nou wel bekend. Hy, wie mal kom daar terug, en sy vrou begin koop. Hier by die rokwinkels. En goed, eerste gaan hy geraads toe. Ek kan nou nie sê wat sy product hy koop, maar sy dier dan. Ja, ja, ja. Rooi ook, en hy laat hom sommer joeken ook nog een ander kleer. Een week koop hulle so'n gal, en sy vrou krij nader in de black belt vir shopping. Maar hulle gaan dan, hulle koop sommer huis daar waterkloof. Jy weet, dis nou die werk. Ja, ja, ja. Daar blij die mannen hoor. En hy koop sommer net om in te pas 4 rufrig hondebein. Het 1-4 klein pekinesies. Jongman, nou gaan het goed met hulle en die bieren sien. Kijk, hierdie mense wat hier ingetrek het. Hulle is nou top gear. Hulle nooit sommer daar na kunstuitstalling toe, jy sien. Nou gaan hulle met die nieuwe rokke, hy het nou kleren gekoop. Ek nie, laat maak hoor, nie. Is die honde ook by? Nee? Laat maak, nee, die honde moet nou blij. Kijk, hierdie is op krent uitgenooi, ding na kunst. Ten toestelling, jy weet, daar is nou al die goed. En nou loop hulle so deur en die gids sê vir hulle, hulle glo ook, hulle sal van die goed koop ook. Want hulle het nie, besef nie wat kost die goed nie. En hy sê, hierdie is nou Van Gogh. En sy sê, ja, hy het verlede week saam met ons vleis gebraai. Waar, hoor, ek ken die mense. Want hulle is nou pas ryk en dinge, jy weet, en sy moet daar aan bijhou by die dinge. Society soort van ding. En sê, en hier is een Rembrandt. Sê, my wereld, my pa het gewerk vir hom. Hy is daar onder in Stelbos uit een sigaretsfabriek. Sê, en hier is Picasso, en sy sê, my wereld, hy het vir my pa vir jare geploeg op die plaas. Jongen, kom daar uit nou waar hulle nou verder gaan champagne drink en so, en hy sê vir haar, hey, jy het ons in die skande gesteek, jy sê al die mense lach vir ons, hoe kan jy al sulke nonsens praat? Hy sê, wacht, hier sê ons vir jou 600 rand, gaan koop vir ons een boek oor kunst. Hy sê, maar vat sommer hierdie 500 rand by en koop jy vir ons 2 baie kostuums, want ons is uitgenooi na die Swanemeer.